tweede program hier in Sprechte op Radio Kansel, professor Pieterse program. Elke zondagochtend om 9:30 kan die inskakel 657 AM en elke zaterdagmiddag om 2:00 is daar een uitsending. Doen is hier van kracht elke eerste, elke derde, elke vierde zondag aand om 6:00 op ons aan stereo. Dit vind je op 93.9 FM.
dit klink beter. Daar neem ik dezelfde wat lijkt aan. Sien nou dat jy nou allemaal like in die kerk, nou vir het baie lekkerder wees om te sing. Amen. Prys die Heer, baie dankie vir die sitplek neem. Daarna gaan ons die Heer aanbid in gees en in waarheid. Amen. Ons gaan die vermoorde wonder wie nie hier is nie en hoekom is mense nie hier nie. Al wat ek weet, jy is hier en dit is wat saak maak. Amen. Jy is hier, en wat jy hier is, is dit wat saak maak. En die Heer is ook hier, prys die Heer. Dan wil ek jou vraag om jou Bybel te blaai na Deuteronomium 15, sodat ons die geleentheid kan gee om te saai in die koninkryk van die hemel. En die woord van die Heer sê, dit wat jy saai, sal jy maak. Amen. Iemand sê eendag vir my, terwyl jy so toe blaai, sê my, weet jy wat, as ek my tiende betaal, weet ek, die Heer sal my baie gelukkig maak, en ek weet die Heer sal my gezond maak, en ek weet die Heer sal regtig waar vir my baie gawes gee, en al die wonderlike dinge wat daarmee gepaard word, en sê vir my, maak 'n baie groot fout. Jou gawes, jou redding, jou geluk, jou genesing, jou verlossing is op Golgotha verniet vir jou gegee. Amen! It is not for sale. Amen. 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 Jy kan niks by God koop nie. Amen. Amen. Hy besit alles. Ons kan niks by hom koop nie. Maar hoekom wil die Here hê ons moet gee? Die Here wil hê ons moet gee sodat ons hom in staat kan stel om vir ons te kan gee. Amen. Amen. As jou hand toe is, weet, jy kan niks ontvang nie. As jou hart oop is, weet jy, gaan ontvang. En as jy vanmôre geld saai, gaan jy geld maak. Amen. Amen. 'N boer saai tog nie mielies en pluk bananas nie. Come on. Amen. Dis nie waar nie. Dis net logies. Dis net logies. En die Here wil hê ons moet weet dat dit wat ons saai sal ons maak. Amen. Amen. Okay. As ek julle moet vertel hoe die Here ons deurgedra het tot vanmôre toe, omdat ons saai sal jy dit nie glo nie, maar gaan nie daaroor praat nie. Al wat ek wil hê moet weet, God gee jou geleentheid om te saai, en wat jy saai, sal jy maak. Amen. Is jy by Deuteronomium 15, vers 10? Ek wil nie met saam my lees, asseblief, is nogal lekker as julle saam my lees. Jy moet hom aan hom onwillig gee. Ja. Oh, excuse. En jou hart moet baie hartseer wees as jy gee. Oh, wat die Bybel het ek nou vermoor hier? Jy sê baie ouders gegee, en sê, joe, gaan ek nou nie skoon betaal het. Ek wil vir jou mooi vraag, moet jy gee. Waar as jy nou vanmorgen gee, wees baie blij. Amen. Ons lees die versie nou in die regte Bybel. Jy moet aan hom gewillig gee. En jou hart moet nie bedroef voel as jy aan hom gee. Want terwille hiervan sal die Here jou God jou seën en al jou werk en alles waaraan jy jou hand slaan. Amen. Amen. Ek weet baie ouers doen 'n MBA in Business Administration om 'n beter besigheidsman te wees, maar die beginsel van God is gee en die Here sal jou besigheid seën. Amen. Amen. Sonder 'n MBA, en ek is nou nie teen opvoeding en opleiding nie, maar ek noem dit maar net vir die vermoë. Is jy gereed om gewillig aan die Here te gee? Met 'n blydskap in jou hart. Amen. Kom ons staan, dank ons die Here dat hy vanmôre vir ons 'n geleentheid gee om te kan gee. Voor ek bid met jy eers smile, hoor, want ek wil regtig nie vir jou bid as jy hartseer is omdat jy moet gee nie. Is jy bly om te gee? Amen. Kom ons bid saam. Vader, U is ons God. En Here, U gaan vanmôre hierdie skrif, hierdie belofte eer. Here, U woord sê dat U 'n waarmaker is van U woord. U woord sê, Here, dat wanneer ons saai, sal ons maai. Here, ek wil vanmôre vir U vra om elke bietjie saad wat vanmôre gesaai word, dat U dit 100-voudig terug sal gee in Jesus naam. En Here, dat alles waaraan ons hand slaan,
dat het voorspoedig zal wees. Heere, so dat ons u kan eer en loof en prijs. En u kan van getuig dat u ons God is. Moet met elkeen vermoorden. Self elke liedje, self elke hand. Heere, elkeen wat gekom het met de verwachting dat die Heere vermoorden die bonatuurlijke in hulle lewe sal doen. Heere, maak vermoorden die plan van God aan ons bekend vir hierdie uur waar ons leer. Ons denk aan hulle wat siek is, ons denk aan hulle wat prehuis is, ons denk aan hulle wat vermoorden graag hier moet wees en omstandighede hulle weggehoue, dat God ook daar met hulle sal wees. Maar Heere, ons is vanmorgen hier. Ons het gekom vir salwing. Ons het gekom vir aanraking. Ons het gekom vir die heerlijkheid van God vanmorgen. En daarom bid ek Heere, dat u vanmorgen sal self met u gees in hierdie tabernakel. Ontvang al die eer, die lof, die prijs en die aanbidding van hierdie dienst vanmorgen. Ons eer u daarvoor in Jesus naam en die volk van die Heere sê, Amen. Amen. Terwijl ons jou dankoffer gaan opneem, gaan ons hier die wonderlijke koorkie saam sing. For I'm building a people of power. Amen. Amen. Wij wil sê, ons moet ons allemaal opbou, soos levende stenen in die tempel van die Heere. Kom ons sing vanmorgen, lekker saam, terwijl ons jou geleentheid gaan gee, om aan God te gee. Dank je Jezus. Amen.
It's a new day. It's a great revelation. Weer is een nieuwe koorkie wat ons vanmorgen gaan leer, maar hierdie koorkie is baie na by my hart. Ek sing om vir bykans 4 dekades en uiteindelik het ons dit reg gekry maandag aand om elke C, elke flat en elke B en elke H wat ook al daar is in orde te kry. Maar ek wil ons met hierdie koorkie vanmorgen sing, maar dit is 'n profetiese koorkie. Dit is 'n kragtige profetiese koorkie wat sê: It's a new hour, it's a new day. It's a great revelation in a brand new way. Amen. Revealing the Father, exalting the Son, bringing God's children and making them one. Amen. Sê dan vir AGS pastoor, en ek sê dit met liefde, sê vir weet jy wat, by jou aanbid AGS mense, by my aanbid die lichaam van Christus. Amen. Halleluja. Yeah.
Jezus. Kijk, spreek die Heere. Ik stuur mijn vuur met nieuwe kracht in jullie midden. Want kijk, die dag en die uur het aangebreek dat ik weer in jullie midden wil kom woon in een heilige tempel. En kijk, die uur het aangebreek dat die jimmel boe jullie opgesteer staan en jullie sal dinge sien ver boe wat jullie kan bid of dink van hierdie uur af. Spreek die Heere van die leerskare. His name is Jesus. Dit sê hy en hy alleen. Daar is geen mens wat eer kan kry. Geen mens wat opgelig kan word. Dit is Jesus. En Jesus alleen. Amen. En ek bleef het vanmorgen vergeet. Van gister. En ek bleef het vanmorgen opkijk naar die hemel. Een nieuwe dag. Een nieuwe uur het aangebreek. God. Gaan die hemel opmaak ook aan ons. En ek bly ons met Jesus vanmorgen verheerlik. En ek bly ons met saam met die engele in die hemel. Saam met die al die heiliges wat voor ons vooruit gegaan het vanmorgen. Wat onder die altaar is wachtend vir die basuin om te blaas. Halleluja. Toe saam met hulle God groot maak. Jesus. Halleluja. Halleluja. Want die Bybel sê ons het nie gekom by 'n sienlike berg nie. Maar by die berg Sion. Saam met al die heiliges vergader ons vanmorgen en ons aanbid hom wat was en wat is tot in alle ewigheid. Kom ons gee eer aan Jesus Christus vanmorgen. His name is Jesus. Ons herken een naam
waardoor ons gered kan worden. Jezus. Jezus. Die Heere, vanmorgen wil ik bid dat ons Jezus zal eer gee met ons leven, met ons bediening, met ons harte, met ons teenwoordigheid in hierdie huis. Heer, ek wil vanmorgen bid dat jy elke hart sal voorberei vir die woorde van God. Ek wil bid vanmorgen, Heer, dat u hier die openbaring wat in my hart kom gebreek het, dat u dit met hierdie gemeente sal deel. En Heer, dat ons sal gereed maak om ons toekomst tegemoet te gaan. Heer, dat ons vanmorgen nie meer die sienlike sal raak sien nie, maar dat ons vanmorgen soos ware kinders van God die onsienlike sal sien. En op het vanmorgen, Heer, dat u gees, elke gees sal voorbereid, elke hart sal oopmaak, elke mens sal antwoord met kracht. We bid vanmorgen vir geestelike wysheid, geestelike insig, geestelike kennis. Ek bid vanmorgen, Heer, dat jy elke man en vrou, elke seun en dogter in hierdie tabernakel vanmorgen met een nieuwe salwing sal kom aanraak. Heer, dat jy vanmorgen ons een nieuwe ijver vir God sal kom gee. Sy doel, sy plan, sy verheerlike. Ek dank jy daarvoor. Heer, ons aanbid en sê dankie vir die gawes van die Heilige Gees in hierdie tabernakel. En Heilige Gees, ons wil vanmorgen dit weer vir u sê, u is baie welkom. Amen. U is baie welkom om Jesus te kom verheerlik. En ons dankie daarvoor. Terwyl ons oog gesluit is en ons staande voor die Here is, luister na die volgende. Terwijl ek staan, wys die Here my klip altaar, en ek sien dat die altaar vol stof is en modder en vuil, en ek sien dat die hemel uit water kom en al die altaar was en skoon maak. Jesus. En dan sien ek een vuur in die hemel kom. Amen. En die vuur en die water word een. En die Here sê dat ek moet kyk na die kruis, en ek sien hoe die kruis verander in die altaar, en ek sien die offer boop die altaar, en die Here sê vir my die offer het ek aanvaar, want hy was heilig, spreek die Heer. Hier is die man, jy wat my volk is, wat ek afgesonder het van jou geboortedag af. Jy kom staan voor my met een klip op. Jy kom staan voor my met een hart van klip. En jy roep na my. Jezus. Maar die Heer sê, jou hart is dan toe na my. En die Heer sê, vandag gaan ek jou verander. En ek gaan jou een levende altaar maak, so dat die offer wat jy bring voor my, heilig sal wees, spreek die Heer. Want jy is een levendige altaar, spreek die Heere van die leeskaar. Heere sê dat ons moet dink, dat die daarvan uit, waar altaar gebouw was, het God die mens ontmoet. En Heere sê, nie die eer waaruit jy een levendige altaar gaan maak, sal ek die mens weer dier jou ontmoet. En die mens sal my ontmoet in jou werke. Die mens sal my ontmoet in jou doen en laten, spreek die Heere. Die mens sal my ontmoet in die kracht wat ek geopenbaar. Maar jy spreek die Heere moet vir my een levendige altaar word. Jy spreek die Heere moet die altaar van vlees wees. Daarom sê die Heere vandag, maak oop zodat ek jou altaar kan oprug, zodat jy vir my een vreeslike altaar sal wees. Spreek die Heere van die leeskap. Dankie, Heere. Die Heere sê nie, kan die sitplek neem in die huis van die Heere. En elke item spreek tot ons harte, en ek glo ook dat volgens die item tot ons harte sal spreek. Daarna een kort woord, en daarna gaan ons julle allemaal uitnooi vir een bykie thee en koffie, en is iemand baie belangrik sy verjaarsdag vandag, en ons gaan nie toe ook hoeke dag heen nie. Daar is koek gereeld. Die van julle wat nie weet waarvan ons praat nie, ons geliefde pastoor, pastoor Dawie, het hier die woord in die HAT ingeskryf een sondagmorgen hier op die kansel. So het is een erkende Afrikaanse woord. Amen. Kom ons luister vanmorgen na die item en ons keer die Heer oor dat Heer. Ons het vanoggend gesing, open the eyes of my heart.
Ons het God gevra om ons oor oop te maak. En ons het God gevra om ons te lei in die volgende liedjie. En toe vra ons God om ons een te maak in sy koninkryk. En nou gaan ons God vra om sy wil in ons lewe te doen.
Ek wil vanoggend begin met 'n kort reeks wat die Here op my hart gelê het al geruime tyd, waar ons in afsondering was en voorberei het vir die veldtog wat ons gehad het. Het ons baie gebid en toe die Here begin sekere goed op my hart druk en sekere goed vir my gesê wat ek aan die gemeente moet oordra. Daarom is ons bidure so belangrik, want in ons bidure maak die Here hierdie goed oop en hy breek dit vir ons oop en hy vat ons in 'n rigting in. Hy vat ons in 'n rigting in. En ek wil regtig vanmôre jou aanmoedig, moenie die bidure mis nie. Ten alle koste, moenie. Doen jou uiterste bes om te kom. Want in die bidure is God besig om ons op te lig en ons in 'n rigting in te druk. Daarom verstaan baie ander mense nie dat hierdie snaakse dinge met ons gebeur en het lyk asof ander kinders van die Here wat nou net in die kerk aangekom het en nou net aangesluit het en nou net die Here begin het, maar kyk wat doen die Here deur hulle en die Here doen wonderwerke deur hulle. En dan wonder mens maar, hoekom is dit so? En ek is al 10 jaar hier so, niks gebeur met my nie. Kom bid hier toe. Kom bid hier toe. Dis in die bidure waar die Here hierdie wonderlike diep dinge met ons deel en hierdie wonderlike Gods openbaringe aan ons gee. En die Here het op my hart gelê en by my gepraat en vir my gesê dat ek moet aan die kerk begin vertel wat is hulle toekoms. Die kerk het 'n baie spesifieke toekoms in die Here. En ek het 'n stelling gemaak op Facebook, die van julle wat op Facebook is en met my maatse sal dit gesien. En ek gesê dat as jy dink jy is gereed om net hemel toe te gaan, maak jy die grootste fout van alle foute. Hierdie man wat vanmôre voor jou staan is nie gereed om net hemel toe te gaan. Ek staan vanmôre voor jou en ek is in 'n opleidingsproses saam met God om my voor te berei vir my toekoms. God is besig om my voor te berei vir my toekoms. So ook gaan die Here van vanmôre af julle voor begin berei vir julle toekoms in die Here. Amen. Ek gaan vanmôre 'n paar wille stellings maak. Ek gaan vanmôre 'n paar dinge sê wat jou kop sal dalk laat ruk en jy gaan sê, man, nou praat daai man nou snert. Maar die van julle wat my ken sal weet dat ek nooit iets sal sê as ek nie die rugsteun 1 van die Heilige Gees het en 2 'n skrif het om dit te bewys nie. Amen. En daarom wil ek vanmôre vir jou vra om die volgende paar Sondae asseblief elke Sondag te kom en ook elke bidure. Want dit wat ons hier behandel, maak God in die bidure 'n bietjie dieper oop, want dis daar waar ons 'n deur bid en 'n wortel skiet in ons gees en ons al sterker word in die Here en ons al nader aan God beweeg en dis daar waar die deurslaggewende faktor 'n absolute rol speel. Amen. So moenie as jy dit kan doen. Die Here wat in Pretoria bly, ons sal vir julle huisie soek hierso. Jy het nie geweet ons in Pretoria lidmate nie. Hulle is vanmôre in die kerk, kom maar die pad van Pretoria. So Here wat in Springs en Sandra bly, wat hulle is, kyk bietjie vanmôre na hulle. Amen. Amen. Okay. Ek wil graag hê dat ons moet vanmôre ons Bybels blaai na Eksodus 23. En ek gaan vanmôre 'n fondasie lê vir die reeks wat die Here op my hart gelê het om met julle te deel. En ek kan net een ding vir julle vanmôre sê dat ek is baie opgewonde oor die toekoms van hierdie gemeente. Halleluja. Ek pleit vir vanmôre en ek sê Here, ek weet so kon hierdie boodskap van vanmôre vir die hele wêreld vertel. Maar weet jy wat, God het hierdie klompie mense wat vanmôre hier is uitverkies, uitgesoek, afgesonder en hiernatoe getrek deur sy Heilige Gees. Ek glo mos dat God nooit 'n fout maak nie. Amen. Baie mense sê wie jy gaan gou 'n bietjie draai maak by die tabernakel uit nuuskierigheid, ek wil gou gaan kyk wat daar aangaan. Nee my vriend. Wat jy nie weet nie is dat hierdie man saam met sy bidders vir jou bid dat jy wel kom kyk wat hier aangaan. Amen.
So as jy nou vanmôre hier is en jy dink jy kan net 'n draai kom maak, weet dat God ons vanmôre kom bemoedig het om vir ons te kom sê, kyk na daai huisgesinne wat kom besoek af lê, ek het julle gebede beantwoord. Amen. Amen. So raak nie my weer nie meer moed om te bid. Die volgende dag gaan ons weer klop ander nuuskierige mensies in bid. Maar ek wil vir almal sê wat vanmôre die eerste keer hier is, sien jy so paartjies, jy moet die fynskrif lees as jy uitloop vanmôre. Die fynskrif is as jy eendag gekom het, mag jy nooit weer wegbly nie. Amen. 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 En ek sê altyd vir mense, don't try me. Bly hulle net weg. Maar ek glo met my hele hart dat God jou hiernatoe gelei het vanmôre om hierdie boodskap te hoor. En ek wil hê jy moet vanmôre jou hart oopmaak. En ek wil hê jy moet vanmôre luister wat die Gees van die Here vir elkeen van ons wil sê. Eksodus 23. Ek lees vanaf vers 20 'n paar verse saam. Kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Ek wil jy moet kennis neem dat daar die engel met 'n hoofletter geskryf was. En dit beteken dat het is Jesus wat die volk vooruit gegaan. Hy sê, kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Neem jou in ag vir hom en luister na sy stem. Wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal jou oortredinge nie vergewe nie, want my naam is in hom. Maar as jy terdeur na sy stem luister en alles doen wat ek sal sê, sal ek die vyand van jou vyande en die teestander van jou teestanders wees. Prys die Here. Ek wil 'n teksvers gebruik in hierdie reeks wat ek vanmôre begin. En ek wil weer vir jou sê, kom sluit aan in die bidure, want in die bidure gaan ons 'n bietjie dieper as wat ons vanoggend behandel. En as teksvers gebruik vers 20. Kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek vir jou gereed gemaak het. God is op hierdie oomblik besig om 'n plek voor te berei vir elkeen van ons. 'n Plek waarheen ons op pad is. 'n Plek waar ons nooit sal wil verruil as ons dit maar net kan sien nie. Daarom leer die Bybel my dat ons as die Here se kinders moet ons oop begin afhaal van die sienlike dinge om ons. Maar ons moet ons oop begin vestig op die onsienlike. Want die sienlike is tydelik en die onsienlike is ewig, sê die Here. En God is besig om 'n plek voor te berei. Jesus Christus het dit self gesê in Johannes 14. Ek gaan om vir julle 'n plek voor te berei. En as ek gegaan het om vir julle 'n plek voor te berei, gaan ek weer kom na julle toe om julle te kom haal, sodat julle by my kan wees. In die mond van 2 en 3 getuies sal elke saak vas staan in die Bybel. God praat met die aardse volk en hy sê vir hulle, ek gaan vir julle 'n plek voorberei, maar julle moet die engel van die Here volg om by daai plek uit te kom. En vanmôre kom die Here ook na ons toe en hy sê vir ons, ek is besig om vir julle 'n toekoms voor te berei, maar julle moet vanmôre hoor wat die Gees aan die gemeente sê sodat julle nie op hierdie pad verdwaal nie. Amen. God is besig om vir die kerk 'n plek voor te berei. Ek gaan vanmôre 'n paar stellings maak wat jou dalk onkant gaan vang. Jy gaan dalk hier staan en sê, Heer, dat jy daai professor dink hy slim, maar hy's regtig so nosel soos 'n donkie. Hy verstaan nie die Bybel mooi nie. Maar ek wil dit weer vir jou sê vanmôre. Ek sal nooit iets uit my mond uit laat kom as ek die Gees van die Here nie as rigsteen het en die woord van God as fondasie nie. Amen. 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 So wat ek vanmôre uit my mond uit gaan kom,
moet je aanvaar als woorden soos van God. Want God praat vanmorgen met ons als sy kinders. Ek het jarenlang gedink dat ek moet kerk toe gaan om hemel toe te gaan. Ek moet kerk toe gaan om die hel vry te spring. Ek het jarenlang gedink ek beter my sake uitsorteer, want daar is een hel. Ek moet ophou dit en dit en dit doen en ek moet mooi lewe lewe en ek moet soet wees en ek mag nie lieg nie, ek mag nie steel nie en ek mag nie, en al die dingetjies, hoekom nie, want ek wil graag nie hel toe gaan nie, ek wil hemel toe gaan. En baie mense sit vanmorgen in kerke omdat hulle bang is om hel toe te gaan. Die hel motiveer hulle om kerk toe te kom. Wel, hierdie man wat voor jou staan, het een nacht een gezicht van die hel gehad. Nee, ek gaan het in die boek skryf nie, en nee, ek gaan die ryk word daar weer nie, en nee, ek gaan het nie vir allemaal vertel nie, ek vertel het net vir julle. En die rede om ek het vanmorgen vir jou vertel, is dat die hel is een verskriklike plek. Dis nie een mooie plek nie. Dis nie iets om te sien met jou oor nie. Maar dis nie die motivering waarom ek vanmorgen die Heere dien nie. Moet ek die hel vrees, ja, maar een mate moet jy dit seker maar doen, en jy moet probeer alles in jou vermoe om in die plek uit weg te kom en nooit daarop te eindig nie. Maar dit moet nie jou motivering wees om God te dien nie. Jou motivering in die eerste plek moet wees, omdat jy hom liever, daarom dien jy hom. Amen. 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 En in die tweede plek moet jy hom dien, want God het vir jou een toekomst uitgewerk in hom, om eeuwig daarin te kan deel. Ons toekomst is nie een tydelike toekomst nie. Die Heer het nie vanmorgen een tydelike werk in my begin nie. God het een eeuwige werk in my begin. Amen. En ek wil vanmorgen vir elke man en vrou en opa en oma en papa en mama sê, elke kind wat jy ooit in jou leven verwek het, is nie iemand wat gaan sterwe soos in sterwe nie. Elke kind wat jy ooit verwek het, is een eeuwig levende wese. En as ons as ouers ons kinders wil groot maak en hulle een toekomst bied, ek hoor elke dag van my leven hoe ons geen toekomst meer in Suid-Afrika het nie, omdat jy een wit vel het. Ek hoor het elke dag. Ek hoor het gereeld toe mens met ons, jy weet jy wat, ons het nie kos, ons het nie kleren nie, want jy weet ons, ons leef in een land waar ons nie meer een toekomst het nie, ons het nie meer geld nie, ons het nie meer werk nie, en ons is so gesentreer op ons tydelike toekomst, dat ons vergeet dat God het een heerliker, een groter, een eeuwige toekomst vir ons uitgewerk. Gaan ek vanmorgen een paar geweldige stellings maak, ek wil hier neerskryf, want ek dink ek gaan elke stelling per diens van volgende week af met jou behandel, en ons van God vertrouw, om jou toekomst vir jou te verseker. Amen. Daarom sê die woord van die Here, hou jou oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder van jou geloof. Ek gaan een paar stellings maak, en ek wil jou vraag, vriend, vriendin, broer, sister, ek wil jou vraag, as ek een stelling maak jy vanmorgen, en ek trap jou theologie in mekaar, en jy voel, my pastoor het gesê, praat met my, nie met iemand anders te raak. Amen. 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 Goed, ek was hier of twee, nie dat ek so 7 stellings maak vanmorgen. Daarna kort woord, en daarna gaan ons allemaal ons voorberei vir ons toekomst. Amen. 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 Lekker is nie waar. Oos, jy maar net weet wat ek weet. Was daar onlangs, was ek een week, die Heere vir ek en my vrou weggestuur om vakantie te gaan hou. Lekker af te sonder en te rus. En ek ontmoet een van my ou pastoor, wat een hul pastoor vir my was in Kempenpark, die jare voordat ek hier net toe gekom het. En hy vraag vir my, sê, en hy vertel my hoe lekker is het om af te tree. Hy is nie so oud soos ek. Kijk, as hy de 80 was, kon ek het verstaan. Maar hy is nie so oud soos ek. En hy sit daar en hy vertel vir my hoe lekker het is. En hy staan 4 uur in die morgen op en gevang die vis. En hy noem vis as sy naam, want hy is die dinge, dis in die sien nie. Nie so graag goed bestaan. En hy sê, jy, moet daar. Hy sê, wat het drie jy af. Nou, dat my al die wonderlijke dinge vertel, nou vraag my dit. Ek sê vir hom, jong, ek het een kwaai baas. En ek glin, ek gaan by hom voorbij kom. Ek sê vir hom, en ek het nog so baie hier binnen in my, waar ek moet deel met my gemeente. En nog so baie hier binnen in my, waar ek wil gee
hier aan die kerk, zodat die kerk gereed kan maken voor die Heerse wederkomst. Zodat hulle gereed kan maken om hulle toekomst tegemoet te gaan. En ek wil vir jou vandag sê, as ek my wil gehad het, was ek nie vanmorgen hier nie. Maar ek onderwerp my aan Godse wil. Amen. Kerk, ken jy jou toekomst? Kom ons begin. My eerste stelling wat ek wil maak, is dat die plek wat ons nou na verwys op hierdie oomblik die hemel, waar God op hierdie oomblik op sy troon sit, waar Jesus aan sy regterhand is, waar die engele en die lewende wesens voor hom buig en uitroep heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. Daardie plek sal jy en ek nooit besit nie. Ons sal nooit daardie plek as woning verkry nie. Jy moet hou, ek sien nie so paar ouens 'n vraag, weet jy, ek kan 'n vraagteken sien as ek hom kyk word. Maar ek wil jy net hou. Ons sal nooit daai plek as woning besit nie. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, as jy die Here dien met die doel om daar uit te kom, gaan jy dit mis. Want die plek waarvan ek nou praat, die plek waarna ek nou verwys, gaan binnenkort leeg wees. Daar gaan niemand meer daar woon nie. Glo my net as ek het vir julle sê. Hou dit vast. Ok, laat ek het maar net bevestig. Alles wat julle nou nie verder na my preek luister nie, gaan 'n wonderlike waar wat julle nou enig. Kom ons gaan gauw net, is dit deel van die boodskap vanmôre nie, maar kom ons gaan gauw net na 2 Korintiërs asseblief. 2 Korintiërs 5 is het reg onthou, wat ek gauw vir julle net reg help. En daar gaan ek het los, jy kan maar verder in die Bybelstudie gaan doen. Amen. Want ek wil die boodskap het doen vanmôre aan jou en aan my. Is jy gereed? Is jy by 2 Korintiërs 5? Kom ons lees van die 16e versie van 2 Korintiërs 4 aan. Het sal ook net interessant wees. Is allemaal daar, kan ek maar lees, of moet ek wacht vir 'n paar? Soos daar? Goed, kom ons lees. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernuwe. Ek het een of jou vanmôre sê, moet nooit op gevoel gaan as jy met God besig is. Moet nooit op gevoel werk as jy besig is met God nie. God se verhouding met my word nie gebaseer op gevoel nie, maar op geloof. Of ek nou so voel of nie, die Here is besig om my dag na dag te vernuwe. Ons gaan dit sien in hierdie reeks en daarom wil ek hê jy moet dit nie mis nie. Wat ons ligte verdrukking wat 'n oomblik is bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Amen. Ek wil met die woordjie ewig onthou en ek gaan dit 'n paar keer sê nog in die volgende paar keer. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God. 'N huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemel. Amen. Nie hemel nie. Ons gaan nie na 'n hemel toe nie. Ons gaan na wonings, huise, paleise wat deur God gemaak word, ewig in die hemel. Amen. Dis nou nog slap. Hier teen die einde van die 20ste week met hierdie reeks en sê, I got it. Want om hierdie rede buig ons ook en verlang ons ook om met ons woning uit die hemel oorkleë te word, nie in die hemel nie. Amen. Amen. So ek wil hy stelling weer maak. Gooi my nou as ek vir jou van geef. Die plek waar ons vermoorde ken as die huis van God
als die troon waar God zit, waar die Jezus aan zijn rechterhand is, waar die engel voor hem buig, waar die geerops voor hem troon, waar die altaar met die bloed besprenkel is, wat voor hem staat, daar die plek zal ons nooit besit nie. Want God het voor ons een toekomst uitgewerkt. In die hemel, nie in die hemel nie. Amen. Je moet het vasthou, jy gaan so uitsien na hier die wonderlijke toekomst van jou. Die tweede stelling wat ek wil maak vanmorgen is die volgende. Jou eindbestemming, God het een groter en meer heilige roeping vir die kerk as om net gered te word. Jesus Christus het nie sy hemelse heerlijkheid, sy Godheid in die hemel achtergelaat, op een houtkruis kom hang, as offer vir God gegee, net om ons siele te red nie. Die redding van jou siel is maar die vertrekpunt na die einddoel waarvoor God Jesus gestuur het. Ek wil jy met het onthou, ek wil jy met die goed neerskryf, ek wil jy met my kom praat hieroor, want ek is absoluut supernaturally excited about this Jesus Christ died, and he was raised from the dead to secure an eternal future for me as his son. Amen. Jou redding is die beginpunt. Die beginpunt. Ek wil graag vir julle een skrif lees. Ek hoop ek kry klaar vir my. Hoeveel is haastig? Dan moet jy nou hardloop hoor. Is niemand haastig nie. Ok, ons sit. Graag vir julle geskrif lees. Gaf my na Hebreërs toe, asseblief. Ek wil net vir julle ietsie lees. Wees saam met Hebreërs 5. Baie gaan van my soen. Is jy al opgewonde oor jou toekomst? Amen. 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 Hoeveel is nie opgewonde en die stik op jou hand en soen? Is allemaal opgewonde. Amen. Kom ek lees vers 12 van hoofdstuk 5 en dan gaan ek deur lees tot in het hoofdstuk 6 vers 2. Want terwijl van deur die tyd jylle leraars behoort te wees, het jylle weer nodig dat die mens jylle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En jylle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spysie nie. Want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van gerechtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spijse is vir volwassenes, vir die wat geestes vermoes besit, dier die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Daarom, hoor wat sê die Bybel, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fundament te lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof, en van die leer van die dood, en van die handoplegging, en van die opstanding van die dode, en van die ewige oordeel. Ons sal het doen as God het toelaat, maar daar is een volmaakte, perfecte evangelie, wat nog bekend gemaakt moet word aan die kerk. Amen. Elke naam het bly ons by sonde en bekering en redding, en sonde en bekering en redding. Ek het nie in beginsel een probleem daarmee nie, maar die uur het gekom, waar die kerk volwassenheid moet opstaan. Amen. Amen. Prys die Here, want elkeen van julle het die ewige roeping van God ontvang. Redding is die beginpunt. Derde stelling wat ek gou wil maak. Jou eindbestemming en doelwit as kerk is baie groter en vol krag en heerlikheid as wat jy dink. Amen. Amen. Ek wil vir jou sê, kerk van die Here, as jy maar net weet in hierdie dag wat God vir jou beplan het, en in wat die heerlikheid jy voor onderstel is om te wandel, en wat die kracht van God vir jou het stoor, en wat die wonderlijke heerlikheid wat die hemel vir ons inhou, as jy maar dit weet vandag. Maar ek glo dat God het aan ons nog openbaar voordat ons kom haal. Amen. Amen. Nummer 4. Maak stellings vanmorgen, ek hoop jy hoor wat die gees van die Here aan die gemeente sê. Nummer 4. Jy gaan nie miskien nie, nie ek wonder nie, ek sê vir jou vanmorgen, jy gaan een heerlikheid besit en geklee word met so een goddelike gesag, so diep en so bonatuurlik dat het vir jou amper onmoontlik gaan wees om het te glo wanneer God het op jou lewe gaan uitgee.
Nummer 5. God is bezig om voor onze plek voor te bereiden. Amen. Wie van die wereld? Amen. Nummer 6. Jy gaan een positie bekleed en een status geniet. Niet als een gewone jimmeling nie. O, ek gaan binnenkort een openbaringsseminar hou, jylle moet, as jylle kan kom, is gratis, is geniet. Hier is nou een gemeente wat nie genoeg geld te maak het, sy dit maand uit nie. So gaan jy die charge daarvoor. Openbaringsseminar, jy het nou gehoor, ek maak een stelling van gewone jimmelinge. Jy gehoor, ek sê dit. Het jy geweet, daar gaan mense wees, wat gewone jimmelinge gaan wees. En dan gaan jy die kerk kry. O, prijs God. Prijs God. Jy gaan gewone jimmelinge kry, en dan gaan jy die kerk kry. The Church of Jesus Christ, the sons and the daughters of God. Amen. Die seuns en die dogters van God. Nou wil ek vir jou sê vanmiddag, jy gaan een positie bekleed en een status geniet, nie as een gewone jimmeling nie, maar as een seun en een dochter van God, wat uit God geboren is. Amen. Ons die kerk dit net vanmorgen kan sien, as ons dit kan sien, en ek wil jou weer uitkom elke diens by te woon. En ek is ernstig wat ek jou vanmorgen sê, as jy nie met petrol geld het en dan bed jy hierdie man, dan gee ek vir jou geld. En nee, ek sal nie vir die wereld vertel, ek het vir jou geld gegeen vir petrol nie. Maar moet nie dat petrol tussen jou en jou toekomst staan nie. Amen. Jy gaan een positie bekleed en status geniet. Nie as een gewone jimmeling nie, maar ek sê vanmorgen vir jou, daar gaan gewone jimmeling wees. Maar jy, as een seun en een dochter van God. Amen. Nummer 7, jy gaan jou toekomst ken na hierdie kort reeks wat die Heere my gee om vir jou te gee. Amen. Is dit recht so? Ok, dit was my inleiding, nou gaan ek begin preek. Nou hoor ek een paar mense, die eerste moet ek een foute man te kom. Wel, jy kan nie nou opstaan en gaan allemaal jou sien, hoor, so jy net makkelijk sit. Ek wil een vraag vraag vanmorgen, hoeveel julle wil hierdie reis saam met my meemaak om by ons toekomst uit te kom? Dit gaan een reis wees, dit gaan een heerlijke pad wees wat ons gaan loop saam met God. Maar ek wil ons terugneem na my tekstvers toe, Exodus 23, laai weer terug, soen toe as het brief. Ek wil nie die tyd omwens nie, maar ek wens jy sal dinsdag aan. En ek wens jy sal volgende sondag morgen. En ek wens jy volgende dinsdag aan. En ek wens jy volgende sondag morgen. Maar ek nie wacht op my, dit wat God in my geopenbaar het met jou te deel. En ek gee jou die recht en die toestemming om vir die hele wereld te gaan vertel wat die Heere hier met ons deel. Amen. Amen. Hier is geen kopie recht op jullie goed nie. Amen. En ek sal nie slecht voor as allemaal na my toe kom en sê, hier aan jou kerk en die revelation na ouwe. Jy weet wat vertel jy my, hy sê, yes, maar jy na ouwe is goed nie. Dat is wat vir hom sê, ek weet na ouwe is goed. Ek sal nie aan die hoesdraad hou. Amen. Die mense sê, ons kopie recht op hulle boodskap, ek weet hoe krij hulle dit recht. Gaan vertel vir die mense, jy so pad na die toekomst toe. Gaan deel met hulle die openbaring. Gaan maak hulle bykie jaloers. Paulus sê, ek mag toch net met volk een bykie jaloers kan maak en hulle by my kan kry. Amen. So gaan maak hulle jealous. As jy vertel my meer, as jy nie kom kyk self. Amen. Jy sê, jy moet slim wees, jy moet al vat het op een punt, en jy sê, hier is nou so honger vir nog kost, dan sê vir hom, amen. En as jy sê, nie vertel meer, as jy kom kyk self. Wel, dat sê met hulle met lis van. Amen. Amen. My vrou maak ons so, as ek sê, weet jy, as ek in die bidkamer kom en sê, kan ek van sê, weet jy, en sê, vertel my, sê ek nie, wacht tot in die kerk. En nou weet jy, as ek inkom en ek sê, ja, sê sê sê. Nou sê ek my niks meer nie. Dan gaan sê my nie, wacht tot in die kerk. Maar jy is die recht om het te doen, vertel van my. Jy is op pad, na een woonplek, in een huis, in die hemel. Goed, kom ons lees weer ons tekstvers asseblief. Die vers moet in jou gees in brand vanmorgen. Kyk, ek stuur een engel voor jou uit, om jou op die pad te bewaar, en om jou naar die plek te bring, wat ek gereed gemaakt het. Ek wil ons vanmorgen, in die eerste plek het aanvaar, dat God een plek vir ons voorbereid. Wie van die weet, God is bezig om vir ons een plek voor te bereid. In ons geleese gedeelte, is God bezig om twee dinge te doen. Een, hy stuur sy engel voor ons uit, om ons te lei. Sy engel het in teenoor aarde toe gekom, op die kruis gesterf, en hy is bezig steeds om ons te lei.
2, God is bezig om vir ons een plek voor te bereiden. Dan is daar een derde ding, iets wat ek en jy moet doen. Iets wat ons moet doen. Nie sê, en dalk is hierdie nou nie die lekkerste ding om te hoor vanmorgen. Want daar is sekere dinge wat ek bitter graag sal wil doen, maar ek kan nie. Of wil ek het uit die diepte van my hart dit doen, ek kan nie. God stuur sy engel, hy berei die plek voor, maar daar is een ding wat ek en jy moet doen. En hy hou net een ding in ons voor vanmorgen. Hy vra vanmorgen nie 1 miljoen beloftes nie. Hy vra nie vanmorgen 'n hele sak vol, wat ook al nie. Hy vra net een ding vanmorgen. Net een ding. En ek het vir jou gevra, wie van julle gaan saam met my op hierdie reis, om by hierdie plek uit te kom wat God vir ons voorberei, en 99,9% van vanmorgen in die kerk het hulle hande opgesteek en sê, ons gaan saam met jou na hierdie plek toe. Dan is daar net een ding wat God van jou en van my vra. Al wat hy gaan vra vanmorgen, is net dit. En ek wil vandag vir jou sê, jou toekomst word bepaald deur hierdie. God is getrou, hy lei op. God is getrou, hy behaal die plek vir ons reg. Maar as een ding wat ek en jy vanmorgen moet besluit om te doen. En ek gaan jy nou een skok geef van jou hele lewe. Jy kan nie eens bid vir die ding wat God van jou gaan vra nie. Jy kan nie bid daarvoor nie. Ek wonder of julle weet wat het is. Kom, ek sê vir julle wat het is. Gehoorsaamheid. God stuur die engel. God bou die plek. God vra, kan, wees net gehoorsaam aan die engel. Amen. En jy sal vanmorgen vir my sê, maar kan ons bid vir gehoorsaamheid? Nee, jy kan. Jy kan bid vir krag om gehoorsaam te wees. Nou gaan jy bid. Maar bid, nee, kan nie. Jy sê, hoekom kan jy nie? Oké, kom, ek gaan vir jou gaan na die Bybel. Ek hou van die Bybel. Wie van julle like die Bybel? Oké, ek like hom op. Nou kom ons gaan na Hebreërs toe asseblief. Is jy klaar by Hebreërs 5? En wie van julle weet vanmorgen dat ons het krag nodig om gehoorsaam te wees? Amen. En wie van julle sal af en nou om in alles gehoorsaam te wees? Amen. En wie van julle weet is die strijd om gehoorsaam te wees? Amen. Tel my weer. Ok, Hebreërs 5 is ons daar. Ek lees vanaf vers 7. Hy wat in die dag van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor uit die aand. Hy, al was hy die seer, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Amen. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword. Amen. Wie van julle weet dat ons as mens sukkel om gehoorsaam te doen? Wie van julle weet, as jy na my moet kyk en jy my voorbeeld van gehoorsaamheid moet volg, ploeg ons al twee. Maar Jesus, omdat hy volmaak is en hy in die gehoorsaamheid geleer, kan hy ons nou help in ons strijd. Amen. Stem jy saam vanmorgen? God vra een ding, kind van die Here, wees gehoorsaam. Alright, nou, as ek dit sê, wie van julle sal bid dat die Here julle meer krag sal gee om gehoorsaam te wees en daar weer te lei? Ek wil julle vertel, as jy maklik om gehoorsaam te wees, dit kos jou 'n prys. Dis baie keer die seerste van die seerste. Jou hart word baie keer in stukke geskeur, maar gehoorsaam moet jy wees. Ek kan nie verstaan dat mense by sy pad hemel toe so lekker jolly plek nie. Lekker great daar. Nee, my man. Dis 'n stryd. Jesus het gesê, stry hard. Hy het bedoel wat hy sê, stem jy saam? Amen. God het twee dinge gedoen, besig om twee dinge te doen, het sy engel gestuur, hy is besig om ons 'n plek voor te berei, en ons, al wat hy vir ons vas gehoorsaam. En die oomblik, wanneer ek en jy ons onderwerp aan God se wil, gaan God weer twee dinge doen. Twee dinge. Die vele weet, dit gaan 'n geveg wees en 'n stryd wees om by ons woonplek uit te kom. Amen. Satan sal alles in sy vermoë doen om God se plan vir die kerk te stop.
Ek wil net vanmorgen vir julle iets sê. Julle gaan vir my kyk en vir my luister. Maak of ek die mooiste ouwe so hoor, kyk vir my. Het julle geweet dat Satan al twee keer waarvan ons weet Godse plannen in die wiele gerei. Ek wil nie vanmorgen hê met hierdie pad wat ek met jou stap ligtelik opneem. Ek wil nie vanmorgen hê dat jy moet sit en sê oor, dit gaan 'n jolly ride wees. Ek wil nie met vanmorgen hê dink hierdie pad aan jou ewige toekoms gaan kom deurdat jy sewende laan kyk in the bold and the beautiful en al die wonderlike dingetjies kyk en elke naweek gaan vis vang en elke naweek ten. Het gaan nie so'n pad wees nie. Amen. Dit gaan 'n pad van oorlog wees. Want Satan ken hierdie plan wat ek aan jou openbaar. Hy ken hom. Want dit was dieselfde plan wat God met hom gehad het. Waarom dink jy was Satan die God van die wêreld wat Vader geskep het? Hy was die God van die wêreld. Hy was die heerser van die wêreld tot aan haar sonde in hom gebore was. En God hom in die hemel uit gegooi het en God die wêreld verwoes het. En hy haat elke man en vrou wat vanmorgen in die diens is met 'n passie om jou te keer om in God se ewige plan in te gaan. Daarom wil ek vir jou sê vanmorgen, dit gaan 'n slagveld wees. Gaan 'n slagveld wees en in 'n slagveld doen die wonde op. Amen. En moenie dat het gesê word vir ons gemeente wat van die kerk is globaal gesê word that the Christian religion is the most dangerous religion in the world. En toe vraag iemand vir die ouwe wat sê, to say because they kill their own wounded. Jy sê vir my sê, it's impossible, hulle doen het dagelijks. Laat daar net die ouwe nou val of laat daar net die ouwe fout maak. Wat doen hulle met hom in die kerk? Hulle gooi hom som uit. Kruis op hom, jaag hom weg. Maar ek wil jou vanmorgen vertel, hierdie gemeente sê jou wonde vir jou kom skoonmaak. Amen. Ons sê jou kom haal, ons sê jou kom optel, ons sê jou by Gods hospitaal uitkry. Jy sal weer regkom, jy sal weer saam met ons oorlog maak. Amen. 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 Se slagveld. Satan het dit twee keer gedoen. Die eerste keer in die hemel. Tweede keer is dit die plan van God met die skepping van Adam en Eva. Kom verwoes. En ek wil vandag vir jou sê, ek gaan vra dat ons gaan stil raak en sy teenwoordigheid. Ek gaan vra dat ons orkes, as hulle nie gaan uitkom nie, maar ons orkes vir ons weer aan die kies sal sê, do your will, O Lord in me. Terwyl jy so stil is voor die Here, terwyl jy vanmorgen dink oor wat ons gepraat het oor, en jy wil vra vanmorgen, Here, ondersteun my met die reddende regterhand, die pad wat ek moet loop, om my toekomst tegemoet te gaan. En jy wil vanmorgen God vra om jou om te doen met krag, om te doen met nuwe lewe. As jy nie gered is nie om gered te kom word, en as jy nie het God gebore is nie om weer gebore te kan word. En jy wil vanmorgen vir die Here sê, Here, ek wil hierdie pad loop na my toekomst toe. Ek wil hierdie pad stap met Jesus. Ek wil uitkom waar ek moet uitkom. En jy weet vanmorgen, alleen kan jy dit nie maak nie. En jy wil vanmorgen vir God kom vra, Vader, in die naam van Jesus, help my om in u wil te beweeg. En jy krag nodig om dit te kan doen. En voel dat vanmorgen in jou hart dat jy dit nie sal maak nie. Dan wil ek vanmorgen vir jou sê, deur Christus Jesus is alle dinge moontlik. Hy sal jou versterk, hy sal jou genade gee. Hy sal jou deurdra. Is daar vanmorgen iemand in hierdie huis wat saam met Pieter van Wykie voor wil kom staan? Sê, Here, lei my in die wil van nou af tot in ewigheid. Kan ek jou nou vra om op te kom? Punt dat die Gees jou bring die wil van die Here terwyl hy vir ons gaan sing. Do your will in Lord in you.
ons handen opsteek vir die koning van die konings en die Here van die Here. Waar wij hier staan met u myself, de saak met God en man. Waar wij hier staan met die vermoorden van God, sê Vader, help mij om achter die engel aan te loop. Help mij Heer om die Heilige Gees te vol. Help mij Heer om by die eindstemming van my toekomst uit te kom. Heer, ek wil vanmorgen bid vir elke man en vrou wat hier voor staan. Heer, ek wil bid vanmorgen dat die Gees elkeen sal verstaan. Ek wil bid Heer dat die krag in elkeen sal deurvloei. Dat die elkeen van ons sal kom volmaak en versterk na die innerlike mens, sodat Christus die genoeg in sy volheid van die Godheid in ons lewe kan kom voer. Ek wil bid vanmorgen, Here, vir 'n bonatuurlike salwing om soos 'n rivier oor hierdie plek te vloei vanmorgen en die altare van die Here te kom herstel, sodat die offer wat daarop gelê word, aanbidding van God sal wees in Jesus naam. Here, ek wil vanmorgen bid dat God in die gemeente vanmorgen agter die engel sal plaas. En dat ons bij die eeuwige toekomst van God zal uitkomen. Ik bid het vanmorgen voor elke man en vrouw. Ik bid het vanmorgen voor elke seun en dochter. Ik bid het vanmorgen voor elke mens wat hier voor staan. Satan, jy sal die planne wel probeer breek. Maar ons het die belofte van God in die hemel. Dan heb je die weg af. Ons hier staan u vanmorgen. Ons onderwerp van God vanmorgen. En ons keer die dag voor in Jesus. Die koos is een nieuw elmer. Is een nieuw ding. Is een great revelation. In een brand new world. Vader, draag hier gezien onder die vloer. Draag ons onder die vloer in vanmorgen. Jesus, die weet wat het is om die wil van Vader te doen, die het geleer het en wat die geleer het, kom help ons, om ook dit te kan doen. Ek keer die wel voor, in Jesus naam. Amen. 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 Die vind jy wat die voorstaan, die hele moet blij staan, ander gaan doen, en die helder te kom, en die pastoor gaan hulle handel te kom, en die Heer gaan vanmorgen, wonderwerk in jou lewe kom doen, en die Heer gaan jou God kan jou intrek in sy wil, en ek gaan die Heer vrouw om te woord geef. God kan jou lewe kan gee, wat dit kan doen, as jy vanmorgen kan geloof het. Ek wil nie vast nie vanmorgen. Moe op gevoel jou geloof passeer nie. Geloof, God vanmorgen jou in sy wil intrek. Geloof, God vanmorgen jou in die innerlike wese aan toe. Jy kan dalk vanmorgen neerstaan. Jy kan dalk vanmorgen begin koorkans. Jy kan dalk net staan. Moenie dink, God het nie iets in jou begin doen vanmorgen. God werk soos hy wil. En ons sal begin bid vir julle. Thank you.
Heer, ons prijs u vanmorgen. Ons prijs u vanmorgen. Ons prijs u vanmorgen. Halleluja. De vraag dat ons voor een oomblik niet zal staan alsjeblieft. Elke man en vrouw die in die tabernakel met die oomblik zal staan, is God. Halleluja. Wie van u weet die geest van die Heere, Heer is in ons midden? Amen. Wie van u weet God het kom wonders doen in ons ziel? Amen. Ek moet een persoon uitroep vanmorgen, en ek hoop nie, ek gaan aanstoot neem nie. Ek is altijd so bang om het te doen. Maar toe ek hier omdraai, toe sê die Heere vir my, ek moet vir hom bid. Ek weet, iemand het al reeds vir hom gebid. En daarby sê ek nie dat die persoon wat vir hom gebid het nie goed gedoen het nie. Ek my nie verkeerd verstaan nie. Wie van die weet, ek sal iemand al seer maak nie vanmorgen. Ek wil vir die vrou my te kom asseblief. Lee, my vriend, kom gauw gauw uit. As jy wil, wil jy die verkleineer nie. Maar die Heere sê, ek moet vir jou bid vanmorgen. Ek wil vra dat elke man en vrou in hierdie plek vanmorgen Lee se naam voor God sal noem. Amen. Ek wil saam met die jongman vandag stry. Ek wil vanmorgen God vertrou. Jesus. Halleluja, halleluja. Om die oorlog gaan op te stop en om vry te maak. Halleluja. As jy kan glo en ek kan glo, dan sal het so wees. Jesus. Ek wil vra dat ons ons hande kom lê en julle manne is genoeg. Baie dankie, ja, kom as julle wil. Halleluja. Kom ons steek ons hande uit na die toe vanmorgen. Jesus. Ek kan verstaan hoekom Jesus so geween het. Hy het Lee se pyn gedra. Dankie ons koning. Dankie ons koning. In die naam van Jesus, bind ons hierdie werke. Ons drijf dit uit. Ek bid, Heere, dat u geef vanmorgen hierdie lichaam sal binnengaan. Elke weefsel en elke DNA vry maak. In Jesus naam. Doe dit nou. Na geef, siel en lichaam. Amen. In die naam van Jesus, die Christus. Nou, Heere. Nou, Heere. Nou, Heere. In Jesus naam. Breek elke band. Maak hom los. Dankie, Heere Jesus. Maak hom los. Dankie, ons. Kan ons die Heere God aan de klap op ons geef? Saam met ons, kuier een bykie by ons, leer ons beter ken, gesels het met iemand, geen het iemand te druk hier en sê, weet jy wat, Jesus loves you. Amen. Mag hier die pad wat ons gaan loop, een pad van oorwinning wees vir elkeen van julle. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met die allemaal van nou af, tot in alle ewigheid toe. Amen. Dan het om na iemand te sê, like you, I love you, goodbye.